Liewe vriende, een van my gunsteling verse uit Filippense is Filippense 3 vers 10, waar Paulus die volgende sê: Al wat ek wens, is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind, en deel te hê aan sy lyding met 'n lang ei, deur aan hom gelyk te word in sy dood. Ek wil weer vir julle lees: Al wat ek wens, is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind, en deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood. Vriende, Paulus sê, dit is my uiterste wens, dis al wat ek begeer, dis al wat vir my belangrik is. En wanneer ek en jy leef, is daar ander goed wat vir ons belangrik is. Maar ek wil vanoggend saam met Paulus en saam met u sê, maar al wat ek wens in my lewe, vir myself, vir my kinders, vir mense rondom my, is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind. Maar vriende, jy gaan nie Christus leer ken noodwendig net in jou binnekamer nie. Jy gaan hom nie net leer ken in jou war room of waar jy gaan sit en waar jy hom deur jou denke wil probeer ken nie. Nee, ons ken hom heel dikwels in die tweede gebod. Wanneer ons gaan leef met Christus, wanneer ons met mense gaan leef in nood, wanneer ons in die oë kyk van iemand wat ons so nodig het. En daarom, vriende, stuur Jesus ons uit in die einde van Matteus. In Matteus 28, dan sê hy, maar gaan dan heen en maak die mense my disippels. Vriende, en die krag van sy opstanding gaan ek en jy ondervind wanneer ons daar buite gaan leef. En het jy al ooit gestaan by die sterfbed van iemand, van 'n geliefde, maar miskien ook van 'n kind, of van iemand wat jy sê, ek kan vir julle sê dat julle weer hierdie persoon gaan beleef of sien eendag. En hierdie is nie die einde nie. En dan maak die opstanding krag van Christus mens eers waarlik sin. Wanneer jy met die dood worstel of met 'n geliefde se dood worstel. En dan besef jy, hierdie is nie die einde nie. En vriende, mag ons ook deel hê aan sy lyding deur aan hom gelyk te word in die dood. Ja, want sommige tye is dit nie maklik om aan sy lyding gelyk te word nie. Want dit is, hy vra om die ander wang te dra. Hy vra om jou kruis te dra. Soms vra hy vir ons om te sterf vir hom, sodat ons 'n nuwe lewe kan hê. Soms vra hy vir ons dat ons al kleiner raak en nie groot nie. En om aan sy lyding gelyk te word in sy dood, is nie altyd 'n maklik of 'n lekker ding nie. Maar dit gee vir ons op die ou end daai lewenssin en daai lewenswaarde. En mag ek en jy saam Paulus vanoggend uitroep dat ons wil net vir Christus ken. Ons wil net sy krag van sy opstanding ondervind. En ons wil deel hê aan sy lyding deur aan hom gelyk te word. Mag die Here vir jou met hierdie ongelooflike vers help.